doen, drag racing, want ek hou van die spoed en vinnig ry. Ek ry 'n modified street. Dis 4, 6 en 8 silinder saam wat bietjie gemodified is. My familie het mense wat ek geken het gery en ek het altyd gekom en toe besluit ek eendag dis wat ek wil doen. En nou het die gogga my gebyt en ek kan nie ophou nie. My vinnigste tyd is 15.8 sekondes. Ek is 'n groot BMW fan. Ek like die atmosfeer hier op die Lamien. Lekker om te sien hoe vinnig ry die karre. Het is opwindend. Het is lekker om na te kyk. Ek ry top alcohol van die kar dragster en 'n jet kar dragster. Ek het nog altyd 'n liefde gehad vir sport, vir motorsport en ek het so 15 jaar terug betrokke geraak deur te begin werk op een van hierdie karre en 11 jaar terug het ek self begin ry. Die lekkerste daarvan is die werk aan die goed, is die engines en radkaste en goed wat jy elke dag in werkwinkels kry, nie gespesialiseerde goed. En natuurlik die spoed is die lekkerste. As jy op vol krag is, ek dink is seker dieselfde gevoel as wat deur 'n vegvliegtuig vlieënier gaan, as die adrenalien voor jou hom loslaat en kyk wat se spoed jy kan hardloop. Die vinnigste wat ek gedoen het vir 'n wat hulle sê 'n piston engine, wat 'n gewone slag engine is 334, dis in die funny car gewees, en dan in die jet car wat dit op die thrust is of aangedrewe is my vinnigste 409.